Hoe werk oesskattings en waarom is dit belangrik? Fourie van Graan SA werp lig op die onderwerp in vandag se episode van Plaas TV. The harvest period for cattle producers has arrived, and that means weaning needs to take place. Dr. Andy Hentzen gives some advice on how to reduce calf stress during this period. But first, over to Lisa for the latest agricultural news. Wat die natuur kort, sal voermol voorsien. In today's news, Agri-SA has welcomed the signing of the Agriculture and Agro-Processing Master Plan by Minister Taka Didiza and sector stakeholders. The agricultural sector, under the leadership of Dr. John Pertu, has created a master plan that provides comprehensive support for both emerging and commercial farmers. The plan takes a holistic view of the sector and addresses wide-ranging issues varying from land reform and infrastructure to working conditions and social security. The plan emerged from an extensive negotiation process that has been ongoing since June 2020. Agri-SA het sy kommer uitgespreek oor die vinnige uitbreiding van onwettige en ongereguleerde sandmynbedrywighede in Limpopo. Hierdie bedrywighede vind plaas in die omgewing van die onlangse geproklameerde Musina Makado spesiale ekonomiese gebied in Limpopo. Volgens Agri-SA het die aktiwiteite ernstige gevolge vir die omgewing, voedselproduksie en die behoorlike bestuur van waterhulpbronne. Die organisasie het 'n beroep op president Ramaphosa gedoen om 'n interministeriële paneel byeen te roep om dringende ingrypings in die aangeleenthede te koördineer. Hulle hoop om sodoende grootskaalse vernietiging van die omgewing te voorkom. And Team No Mistakes was announced the winner of the On the Hoof evaluation in the annual Onderstepoort Feedlot Challenge. Team Need for Feed came second and Team Stakealot.com took third place. The challenge also took into account the uniformity of participating teams during the course of the challenge. Team No Mistakes and Team Stakealot.com took first and third place respectively, while Team Keeping Up with the Kardashians took second spot in the Uniformity Challenge. The overall winner of the Onderstepoort Feedlot Challenge will be announced on the 27th of May. Good luck with that, and that's today's news. What nature lacks, voermol will provide. Het jy al gewonder hoe werk oesskattings en waarom is dit belangrik? Dit is ons onderwerp van bespreking vanoggend met Fourie. Sy is natuurlik van Graan SA, 'n welbekende daar by hulle, maar vir die eerste keer by ons. Pertu, baie welkom. Baie dankie Lise, dit is lekker om hier te wees vandag. Natuurlik. Waarom is oeskatting belangrik? Weet jy nie, dit gaan nie net oor waarom is oeskattings belangrik nie, maar waarom verstaan die akkuraatheid van die oeskattings. Dit is eintlik die noodsaaklike aspek en die fokus waarop dit moet wees. So natuurlik nie, enige iets is onseker wat voorlê. So die oeskattingssyfer wat uitkom, gee vir ons dan 'n indikasie van hoe ons moet beplan en hoe dit ook al dan nou voor lê met die seisoen. Ten opsigte van, is daar genoeg voorraad in die land? Gaan ons moet invoer? Gaan ons moet uitvoer? So alles gaan rondom hierdie beplanningsaksie wat gedoen moet word. En ons praat nie net van beplanning vir produsente nie, verkopers, vir soos ek sê, die invoerders, die uitvoerders en so meer. Die een ding is, daar's baie gerigte in die mark oor die algemeen en natuurlik oeskattingssyfers, die akkurate oeskattingssyfers, maak al hierdie klomp gerigte, maak dan ook dan natuurlik, ek wil nie sê stil nie, maar om dit te minimaliseer.
en natuurlik persepsies dan nou uithaal. So dis hoekom syfers noodsaaklik is en van groot belang is. Nou, oeskatting bestaan uit baie inligting wat verkry of ingesamel word. So, hoe word hierdie inligting verkry sodat ons 'n meer akkurate oeskatting kan kry? Ja, weet jy, daar is 'n verskeidenheid van inligting wat natuurlik inkom, soos jy nou noem. Die een aspek daarvan is in 2002 was daar 'n konsortium gestig. Nou die konsortium bestaan uit die LNR, SIQ en Juterra Image uit. So hulle hooffokus of dan nou taak is om reeds inligting in te win wat nou vir die oeskattingskomitee van belang is om dan nou meer akkurate syfers daar te kan stel. Nou van die inligting wat hulle nou inwin, sluit byvoorbeeld nou in, dis met die laag vlieg van vliegtuigies, hulle noem dit microlights en so natuurlik kan hulle so 'n idee kry, wat is die oppervlakte, hulle merk dan nou ook die gewas, satellietbeelde word van gebruik gemaak. Dit kom eers later die seisoen in, maar dan byvoorbeeld ook, gaan byvoorbeeld die LNR, 'n groot rol wat hulle speel. Hulle gaan uit, hulle gaan pluk koppe in die land en sodoende tel hulle die putte en maak 'n objektiewe opbrengsbepaling. So hier is byvoorbeeld van die inligting wat die konsortium dan nou insamel. Maar daar's ander belangrike rolspelers ook. Ons almal weet van SAGIS, die Suid-Afrikaanse Graan inligtingsdiens. So hulle inligting kom natuurlik eers mos nou in wanneer produsente begin stroop en die inligting begin inkom en so is dit 'n manier ook dat die oeskatting se idee kry van hoe die lewerings natuurlik is. Ander aspekte, produsente inligting. Natuurlik, produsente kry hulle vraelyste, sodoende kom hulle inligting ook in, maar ek moet vir jou sê, oor die algemeen, gesprekke waar die oeskattingkomitee betrokke is. Gesprekke met kundiges, wat is byvoorbeeld klimaat en weerdata wat buitekant is. So al daai is 'n groepering van inligting wat hulle natuurlik insamel en dan dit word dan tydens die oeskattingskomitee vergaderings dan nou bespreek en op 'n konsensus dan nou bereken. Ja, so watter van hierdie data of inligting van insetverskaffers of bronne wat verkry word, hoe besluit die komitee watter inligting om te gebruik om juist hierdie skatting te bepaal? Ja. Weet jy, hulle het vir hulle self 'n maklike metodiek daar gestel en hulle het dit genoem 'n A-lyn, 'n B-lyn en 'n C-lyn. So in hierdie A-lyn moet dit inligting wees wat wetenskaplik is, statisties is en wat dan ook natuurlik onafhanklik dan nou is. En dit sluit hoofsaaklik die konsortium se inligting, soos die satellietbeelde, soos die microlight vlugte wat gedoen kan word, die objektiewe opbrengsbepaling. So dit val in daai kategorie. En dit is natuurlik soos ons sê, bietjie meer die iets jy moet meet om te weet. So dis die inligting wat die A-lyn is. Die B-lyn inligting, dit is waar produsente inligting in byvoorbeeld inkom. So die B-lyn is 'n subjektiewe tipe van inligting wat ingesamel word en dan die C-lyn waarvan hulle praat is dan nou meer hierdie kundige gesprekke en rolspelers data wat hulle nou insamel. Maar B en C is noodsaaklik om eintlik daardie statistiese, wetenskaplike, objektiewe data wat by die A-lyn is, dan nou mee te kan verifieer. So dit is die grond waarop hulle dan nou hulle inligting eintlik meer half, as ek nou kan sê, prioritiseer en hulle self ook dan nou 'n raamwerk daarstel om hulle te kan meet dan nou ook, nie verskillende lyne van inligting wat inkom. Nou ja, die vraag is hoe akkuraat is hierdie oeskatting en as ons terugkom, gesels ons daaroor. ABE Biotech. Fermentasie is gelyk aan prestasie. Goeiemôre kykers. Graan het verlede week redelik goed gevaar op die termynmarkte vir lewering in Julie. Witmieliepryse is week op week met 2.7% op, terwyl geelmielies 3% duurder geword het. Koringpryse is ook met 'n hele 7.4% op. Oliesade aanbetref het sonneblomme se prysbasis onveranderd gebly week op week, terwyl die sojaboonprys met 1.7% gedaal het. Prys van Brent olie bly volatiel en het week op week met 3.1% gedaal. Terme van die wisselkoerse kan ons sien hoe die dollar steeds sy sterk loopie voorsit en die rand het dus met 0.4% teenoor die dollar verswak, maar met 1.1 en 1.5% onderskeidelik teenoor die pond en die euro versterk. Ons gesels vanoggend met Fourie van Graan SA oor oeskatting, hoekom dit belangrik is, hoe dit gedoen word en die volgende vraag is, hoe akkuraat is hierdie oeskatting wat gemaak word, Petru?
Ons het nou al reeds gepraat rondom die belangrikheid van akkurate skattings en daarom het industrie al 'n geruime tyd terug het hulle norme aan die oeskattingskomitee gestel. So hierdie norme behels byvoorbeeld, ons weet mos daar's dwarsdeur die seisoen is daar verskillende skattings, maar die eerste tot en met die 4de skatting. Nou dit is nou hier van Februarie tot en met Mei maand. Het die oeskatting 'n norm dat hulle nie 8% moet afwyk van daardie skattings vanaf die finale oes dan nou nie. Maar dan nou ook dat hulle nou vanaf die 5de skatting en die res van die skattings nie 5% moet afwyk vanaf die finale skatting nie. So dis nou die norme waarin hulle moet beweeg met hulle maandelikse skattings wat vrygestel word. Nou natuurlik binnekant Graan SA monitor ons hierdie syfers en ons kyk natuurlik die track record of die prestasie van die oeskattingskomitee. En om 'n idee te kan skets, as jy kyk na die laaste 20 jaar se skattings wat hulle vrygestel het, kan jy sien dat hulle iets so 7 keer van hierdie 20 jaar wat hulle uit was. Ja, dus ek wou jy eintlik vir jou vra, gebeur dit? Ja. So, dit was uit gewees, maar as jy net kyk na die laaste 5 jaar, was hulle geen keer eintlik uit gewees as jy nou die metodiekos het maar bepaal dat hulle buite hierdie 5% raamwerk eintlik was nie. Wat eintlik vir jou aanduiding gee, nie net dat hulle eintlik baie goed skat nie, maar dat die skattings eintlik oor tyd verbeter het. So hierdie metodieke wat hulle vir hulle in plek ingestel het, die bronne waarvan hulle inligting dan nou kry, kan jy sien is nou al bietjie meer verfyn. Is al hoe beter eintlik nou. So ja, elke seisoen is uitdagend, elke seisoen is anderster. Maar oor tyd, dink ek regtig hierdie oeskattingskomitee hulle oor die algemeen nogal baie goed bewys. Ek kan ook noem dat ons artikel nou geskryf het, wat in die SA Graan tydskrif nou Mei maand ook nog gepubliseer is, waar ons dan nou fokus net op die afgelope seisoen en die prestasie van die oeskattingskomitee. So was nou mielie, soja en sonneblom, wat ons 'n bietjie die tendense van hulle dan nou ook gekyk het. Interessant. Petru, jy het vroeër gepraat oor die rol van die produsent en jy het gepraat van die vraelyste. Kom ons brei 'n bietjie daarop uit. Ja, ek dink produsente oor die algemeen besef nie die belangrike rol wat hulle speel tot die oeskattingskomitee nie, en die inligting en die insameling van inligting nie. Hulle is kardinaal, hulle is krities. Dit is hoekom die oeskattingskomitee op alle platforms eintlik vra, produsente asseblief neem deel. En die rede daarvoor is, dit is die enigste bron van inligting wat dwars deur die seisoene ingesamel word, is die inligting wat van produsente af verkry word. So dit is natuurlik die vraelyste wat nou maandeliks dan nou uitgaan na hulle, en hulle gee nou indikasie van wat by hulle op hulle plaas dan nou fisies self gebeur. Om 'n idee te kan gee, as jy kyk na die voorneme om te plant vir wintergewasse, sowel as vir somergewasse, is dit die enigste inligting wat die oeskattingskomitee kry. Daar's geen ander bron van inligting beskikbaar nou nie. So dit is ook, ek weet die oeskattingskomitee reik ook baie uit na Graan SA om produsente te bevorder of aan te moedig om deel te neem. So ek dink hierdie is ook maar te pleidooi vir produsente. As julle nie deelneem nie, asseblief neem deel, maak kontak met Rona, hulle daar van die oeskattingskomitee, of dan nou met ons ook. Maar produsente moet nie hulle waarde onderskat en wat hulle byvoeg nie, en hulle kan ook bydra dat ons meer akkurate skattings daar kan vrystel. Petru, baie dankie. Deelname. Dankie vir al die inligting. Baie dankie. Is lekker om mee te wees. Vriendelike versoek van Fourie van Graan SA om te sê produsente, julle speel 'n belangrike rol as dit kom by oeskatting. Baie dankie. BKB, die betroubare tuiste van landbou. BKB, die betroubare tuiste van landbou. Autumn is with us, and around the corner we've got winter, and in the beef production setup that means usually weaning, and that's what we are talking about this morning with Dr. Andy Hentzen from onderwerp. Andy, is weaning stressful? Edith, thank you for the opportunity. Absolute. And I think it's stressful for everybody around, for the cows, for the calves, and I think the owners as well, or the producers.
So unfortunately, yes. Why do we do that? In the production cycle, where we need to be sustainable, so we're always fighting, if I can call it like that, against the costs, and we always need to be more efficient. So part of that is that there's a certain time where we need to take the offspring away from the dam so that we protect her, if I can say protect, because she lost a lot of weight because she put it all into her offspring, so that she actually regained body condition usually, so that she has another calf. And we need that in the production cycle to be sustainable. So we need to intervene and do that. What are common practices to wean calves? There's quite a few, and as we get along, we learn more and more how to wean calf. Not that there's a knowledge to wean calf, you take it away from the dam, but to make it less stressful for them. So we keep on working and trying to figure out new ways that is less stressful for everybody around, as we said in our introduction. So yes, there are different ways. The first one, or the most common one, is where the animal, actually the weaner calf, get actually loaded onto a truck and they go off to the feedlot, which is the most stressful one. Sure. Then some other ones which are better as we go along, I'm going to put them in that category, is one where we have a fence line, for example, where you leave the cows on the one side and the heifer or the calves on the other side, so they can still see and smell their mother. So, but you need good fences then, because they try to get through them. Then one that is quite recently, and we have got more and more even scientific proof of that, is a 2-stage weaning, where we put a device onto the nose so that the weaner or the calf cannot suckle, but it can still walk around with the mother. So that's less stressful. And then after 4 days, which is the latest research that we've done at Onderstepoort, shows that after 4 days you actually take them away from the mother. So it's this two-stage weaning, which is way less stressful. So we see that those calves which are on the 2-stage weaning, they walk less, they scream less, they eat more, they lie down more, they have less diseases, they lose less weight. So that's quite nice. Then the latest one that we have proved the concept, but not scientifically, is where we teach the calf to be away from its mother for a period, and that's okay. So usually we start at 3 months. When they're 3 months, usually people dehorn or brand the calf or give some vaccination. So at that time, you let the dams go into the veld already, keep the calves in the kraal, and you do your thing, and then you just leave the gate open, and they find each other. Then you do that about 2 or 3 times before the actual weaning again. So the last one should be about 2-3 weeks before weaning. Same story. So you remove the calves from the dams and you leave them till like midday, and then you just open the gate and they will find each other. So when weaning time comes, it's no strange. So they hardly ever bulk, so they hardly ever walk. So that's quite a nice one. But we need to do more research on that. On that one. That's right. What else can we take into consideration with weaning? So weaning, then there's a lot of opportunity to make decisions as far as your production unit is concerned. So you can evaluate the dam, how good the dam was, meaning what offspring it's produced. You can look at the offspring, what good the genetics of the bull and the genetic lines that you've decided on, so how they shaped out. You can have a look at the body condition of the dams, for example. How much food do they need? You can make in the future, you can determine how much extra feed you need, better grazing, additional feeding, supplement feeding, all of those things. Right. Thank you very much for all the good advice. Yeah. Thank you, Lisa. Well, that's all about weaning and to make it less stressful for all of us. And with me today, I had Dr. Andy Hentzen. He's from Onderstepoort. Goeiemôre en welkom by vanoggend se Plaas TV program hier vanaf Nampo Park. Ek is Jean de Villiers van Plaas Media en hiermee volg die opkomende veilinge. Ons koop vandag se veilingskalender met Broker Auction se plaasveilings af wat op die 23ste Mei en dan ook op die 26ste en 27ste Mei sal plaasvind. Die eerste veiling sal op die 23ste Mei op die plaas Bergplaas in Fourie plaasvind. Die plaas op aanbod is 'n 3175 hektaar plaas omheind met wildsuiding. Dan sal die plaas Eden buite Bloemfontein oor 2 dae opgeveil word. Dit sal op die 26ste en 27ste Mei plaasvind. Hierdie sal 'n reuse staakboerdery veiling wees. Vir meer inligting oor die plase op aanbod, kan julle gerus gaan loer na die advertensie in die Mei uitgawe van die Veeplaas tydskrif.
Hierdie veilinge word albei aangebied deur Browcore Auctions in samewerking met Meerkat Online Auctions. Dan op die 26ste Mei hou Qualitrio Bonsmaras hulle glansaand en 22ste produksieveiling. Hierdie veiling word aangebied op die plaas Vlakvlei in Viljoenskroon. Die aanbod op die veiling sluit 40 stoetbulle en plus minus 200 vroulike stoet en kommersiële diere in. Dan hou Sim Lee Simmenthalers hulle produksieveiling op die 27ste Mei op die plaas Fourie in Tabazimbi. Die aanbod op die veiling sluit 20 bulle en 40 vroulike Simmenthaler diere, asook 30 kommersiële Simbra vroulike diere in. Hierdie veiling word aangebied deur Andre Kokkensie in Limpopo met Mike Lassie as die afslaer op die dag. Ons sluit aan die week se veilingskalender met Oggenpoel Mollepo Bonsmaras se 17de produksieveiling af. Hierdie veiling word deur Noord-Kaap Lewende Hawe by die Stella Veilingskompleks aangebied. En dit is al vir die week se veiling van my kant af. Tot volgende week. Totsiens. Na 'n 2 jaar afwesigheid gaan Nampo vanjaar volstoom voort en Plaas Media kan nie wag om jou daar te sien nie. Kom kuier gerus in ons kraal in die NutriFeeds verlengingssaal en kry 40% afslag op 'n veeplaas of ander tydskrifsubskripsie. Gebruik die promosiekode PN2022. Adverteerders, kom maak 'n draai en bespreek jou volgende advertensie by ons teen 'n spesiale Nampo aanbod van 25% afslag. Sien jou by Nampo Oesdag 16 tot 20 Mei. Plaas Media, landbouinhoud wat werklik saak maak.